Goeiemiddag. Nou, ek was 'n bietjie vandag gesels oor goed wat die afgelope tyd verskriklik swaar op my druk. En dis nou vooral met hierdie iets time gebedsdag of wat nou om my draai is vir die volgende nou so te gaan gaan. Nou, wat het my gekom het is hierdie ding. Julle ontvang nie omdat julle verkeerd bid. Die ander ding wat my ook pla, en dis 'n ding wat nogals ook in die woord staan. Nou daar staan geskrywe dat God se hand en sy arm is nie te kort, hy nie kan red nie. Maar omdat die mense met sondige goed besig geraak het, nou red hy die mense nie, hy wil nie sulke mense hoor nie. Wat heeltemal sin maak eintlik, want dit help nie, 'n mens is met verkeerde goed besig en dink dan op met jou voorspoedig gaan nie. Nou dit is vir party van ons, en dit vir almal vir ons natuurlik 'n baie harde woord hierdie. En daar is maar goed in my eie lewe ook gewees wat nie reg was nie, en dan wonder mens baie keer hoekom kom die deurbrake nie. En dit is baie keer hierdie klein goedjies wat nou eintlik 'n groot probleem kan veroorsaak, wat skeiding maak tussen, ek wil nie sê wat maak dit wat God nie vir ons wil hoor nie. Nou ek sê nie hierdie goed op my duim uit nie, dit staan in die Bybel. So waar toe ek nou gou wil werk vinnig. Ons sit vandag, en die probleem is, in ons westerse kultuur daar ook maar goed ingesluip wat sonde is, en baie van ons weet nie noodwendig eers hierdie goed is verkeerd nie. En dis goed waarmee ons van dag tot dag besig is, of van week tot week mee besig is, en ons het nie die vaagste benul waar dit eintlik vandaan kom nie. En dit is wat die woord sê, die volk gaan ten gronde weens sy gebrek aan kennis. En dit is presies die moeilikheid. As omdat 'n mens nie 'n ding se agtergrond ken nie, dink 'n mens dis onskuldig. En ons gaan maar aan daarmee. En dan gaan dit nie goed nie, en dan is dit baie snaaks as hier nou nie deurbraak gekom as 'n mens bid vir iets nie. So, dis die hele probleem. Daar is sekere goed wat 'n mens sal moet laat staan voordat hierdie gebede beantwoord kan word. Dis wat die woord sê, dis wat ek uitgedink het nie.